Goeiemôre en welkom by die Wiskunde Broers. Vandag Het jy het gehoor? Ja. Ons moet 'n blooper reel aan die einde van die jaar maak, ou. Die week. Einde van die week. Ek is te pis. Jy moet nou ophou, anders kan ek dit nie doen nie. En die tekenverandering. Flip, man. Indien moontlik deur dit in sy eenvoudigste vorm te skryf. Willem. Sorry, Wheels. So kom ons kyk gou-gou na die stap vir stap. Soos ek gesê het, ek doen nog twee voorbeelde waar ek ek gaan hierdie hele twee somme moet oordoen. So, die maal van breuke. So, wanneer ons die Convert, wat is die Afrikaanse woord vir convert? Ha. Okay, ons kan eintlik maklik tussen die verskillendes vorm. Nah, come on man. En dan vat ons net die 75 en deel dit deur 100 en dan skuif ons mos nou net die hierdie is Hallo en welkom terug by nog 'n video. Nee, stop dit. En 11.000 en 11.000. What's the expression? What's the expression in Afrikaans? Daar is geen meer grootste gemene delers nie. Daar is geen meer Nou, ek dink wat ons hierso kan uitlig is net om te sê man oh man, one note. Dan trans dit weer. Hallo en welkom by die Wiskunde Broers. Nee, let's go. Bietjie energy. Come on boy, come on. Waar is my sakrekenaar? Nee manne. Goeiemôre en welkom hier so by die Wiskunde Den. So EBA staan vir eerste, binne, buite, agterste en EML staan vir eerste, middel, Willem. Wat's EML eerste, middel, uit? Scratch net gou daai notification, skuus. En jy sal my nou nie glo nie, maar die sakrekenaar doen die res. Waar is my sakrekenaar nou? Ons gaan inspring met verhoudings. Nee, kom ons doen daai hele stuk net oor asseblief. Damn. Okay.